Goeiedag, is Marietjie die tooi. Julle het seker nou al gesien deur die loop van die tyd het ons baie gesels van leegmaak, van weet wie jy is, leegmaak, besef dat mense nie vir jou sê wie jy is nie, want dit is nie die waarheid nie. Deel van leegmaak wat ons vandag gaan doen is vergifnis en dit is baie belangrik. Die Here sê as jy vergewe, vergewe hy ook. En as mens kyk na die Griekse betekenis van vergifnis, is dit eintlik om te laat gaan. En dis wat die Here vir ons wil vra. Here Jesus sê, moenie die jukke van die wêreld hê nie. Ons het so baie jukke wat ons op ons het. Die Here wil hê ons moet net sy juk hê. Dis hoekom hy ook van ons verwag om mense te vergewe. Ek wil vandag vir jou vra om ook jouself te vergewe. Soms is dit die moeilikste ding. Ek gaan vir jou gou 'n wenk gee rondom vergifnis. Julle hoor ons baie maal van ek vergewe, maar ek vergeet nie. Dis waar, want daar's hakkies wat jou vashak. So om daarvan ontslae te raak, dan doen jy dit basies so. Ek gaan nou vir julle sê, want Jacques staan nou aan die ander kant van die kamera. Ek sal byvoorbeeld sê, Jacques, ek vergewe jou vir wat jy aan my gedoen het. Dan vergewe jy die gebeurtenis ook. Toe jy dit en dit aan my gedoen het, en ek wil hê jy moet dit uitspreek, daai gebeurtenis, het ek so en so gevoel. Kom ons sê, weet jy Jacques, toe jy dit aan my gedoen het, het dit vir my gevoel, ek is minderwaardig en ek vergewe jou daarvoor. Jy het my laat dink dat ek sleg is en ek vergewe jou vandag daarvoor en ek spreek jou vry. En in die plek van die gevoel van minderwaardigheid, neem ek en dan luister jy, wat sê die Heilige Gees vir jou? As hy byvoorbeeld in jou invluister liefde, dan sê jy, in die plek van minderwaardigheid neem ek God se waarheid en dis liefde. Want onthou wat leer die woord van God ons ook. As ons leeg maak, moet ons vol maak. So as ons nou leeg gemaak het, wil ek vir jou sê, maak vol met die waarheid van God. Hoe sien God jou? Wie is jy binne in God? Wat is die waarheid? Moenie laat die bose kom en die leuns van die wêreld in jou kom volmaak nie. So asseblief onthou, as jy leeg maak, maak vol met die waarheid. En die waarheid is Jesus Christus. Hy is die middelaar van die nuwe verbond, Grace and Truth. En ek wil tog vir jou nooi om ook genade met jouself te hê. Ons lees dit in Hebreërs, dis vol daarvan, ek nooi jou uit om dit te gaan lees. Daarom is hy ook die middelaar van die nuwe verbond, dis Jesus Christus, en dis die verbond van genade en waarheid. Hê genade met jouself, met ander mense, vergewe jouself asseblief ook, en vul jouself met die waarheid. Here, ons kom net en ons wil vir u vra dat u ons sal leer om in die waarheid te staan, want Here, dit is u. Jesus, u is die middelaar van die nuwe verbond. The covenant of grace and truth, en ons wil vir u vra dat ons ook genade vir onsself kan hê en vir ander mense kan hê, kan vergewe en vryspreek, Here, vir hulle kan bid en vryspreek en op die waarheid staan van wat u sê ons is en wat u sê in die wêreld aangaan en dat ons nie die leuen sal glo nie, Here, dat ons dit sal afsny in die geloof en dat ons die waarheid sal op die waarheid sal staan van u liefde. U oneindige liefde wat nooit, nooit vir ons ophou nie. Here, help asseblief vir elkeen wat luister en vir my, om ons te vul met u waarheid, dat ons kan sit by u voete, Here, soos 'n Maria, en kan gevul word van u waarheid. Dankie, Here Jesus, dat u dit vir ons gee. Dankie, Vader, en dankie, Heilige Gees. Amen.